Het jy geweet dat is arbeidswette die onbesonge helde van billike indiensneming in Suid-Afrika? Hulle verseker dat werknemers met respek en waardigheid behandel word. Kom ons kyk na die belangrikste wette wat hierdie standaarde handhaaf. Die WBF is van toepassing op alle werknemers en werkgewers in Suid-Afrika, behalwe vir lede van die Nasionale Weermag, Nasionale Intelligensieagentskap en die Suid-Afrikaanse Geheime Diens. Onbetaalde vrywilligers wat vir liefdadigheidsorganisasies werk. Die Wet op Basiese Diensvoorwaardes, WBF, het ten doel om werktyd, verlof, vergoeding, beëindiging van diens en ander basiese diensvoorwaardes te reguleer. Dit verseker dat minimumwerkstandaarde in dienskontrakte gehandhaaf word. Die NMWA stel 'n nasionale minimumloon vas wat werkgewers aan werkers moet betaal met die doel om armoede en ongelykheid te verminder. Dit is breedweg van toepassing op alle werknemers en werkgewers, behalwe lede van die Suid-Afrikaanse Nasionale Weermag, lede van die Nasionale Intelligensieagentskap en die Suid-Afrikaanse Geheime Diens, vrywilligers wat werk sonder vergoeding verrig. Die NMWA dek werknemers in sektore soos huishoudelike werk, plaaswerk en uitgebreide openbare werkprogramme met spesifieke minimumloonkoerse waarvan toepassing. Ten slotte, die WBF en die NMWA is breedweg van toepassing op die meeste diensverhoudinge in Suid-Afrika en stel belangrike minimumstandaarde om kwesbare werkers te beskerm en billike arbeidspraktyke te bevorder. Dankie dat u by ons aangesluit het.